opgedaag het vir die Swanns Cup. Vandag is het Montagu Club wat teen Robertson Rangers speel vir hierdie trofee en prysgeld van R10,000. Ons het die president van die Boland Rugby Unie, meneer Benny van Rooy. Kom ons geef hom 'n lekker hande klap, dames en heren. En dan het ons die twee voorsitters van beide clubs hier, Houblou en Never Die is hier so. En dan het ons ook vir meneer Swanepoel, die hoofborg van die dag. Kom ons geef hom ook 'n lekker hande klap, dames en heren. Then we also want to extend a word of welcome to our world champions, yes, the choir of Zulani. Let's give them a hand of applause. They're also going to perform here. And as I indicated to you, not South Africa, world choir, world title. Nee, world title, het hulle agter hulle naam. Soos die enige mense nie, hier in die Langeberg vat ons die drama nie, ons vat world titles. Dames en heren, ek gaan vir die president vra om vir ons woord van support te gee vir hierdie dag. Kom ons gee hom weer eens 'n lekker hande klap, meneer Van Rooy. Goeiemiddag almal. Dankie master of ceremony. Se bes. Meneer Swanepoel. Rian van Rein Dwaal van Houblou Hou. En julle die toeskouers, our world champions, the choir of Zulani, thank you very much. Mr. Swanepoel, baie dankie. Wat jy insit, dankie vir dit wat jy doen om 'n gemeenskap soos Montagu en spesifiek in die Langeberg. Dit is net so klein bietjie harde vir my. Dit is voorwaar. Ek was verlede jaar hier, en vir jaar is het groter. Meneer Swanepoel, baie dankie vir wat jy in jou gesin doen, en in jou besigheid. Baie dankie, dankie dat jy jou om hoop te skep die rugby, een tournament soos die aan te bied. Ek kan nie dink dat het nie groter gaan raak, ek kan nie dink dat het nie meer bekend gaan raak, so van my van Hollandse kant af. Baie dankie aan die twee voorsitters, baie dankie. Dankie dat julle na die ligasklaas nog steeds aanhou. Julle is voorwaar ambassadeurs vir Boland Rugby Unie. Aan die spelers, geniet julle. Al gou net vir 80 minute die wen van die R10,000 dat julle kop uit en vermaak die toeskouers. Aan die toeskouers, baie dankie dat julle groot getalle opgedaag het. Dankie dat julle geniet waarvoor rugby bekend staat. En dis om mense by mekaar te bring. Mense te laat ontspan na een week van harde werk. So baie dankie dat julle in groot getalle opgedaag het. Dankie ook dat julle lekker die Bolands van die 21 span ondersteun het. Ek het nou vir die CEO gesê, ek bring vir julle weer een wedstrijd volgende jaar op dieselfde tyd. Baie dankie. Baie dankie Chris, baie dankie ook vir haar vooruitsigte van 2025 teen Edward Stadium toe. Dames en heren, ek gaan nou gee vir die voorsitter van Rangers. Kom ons gee vir my lekker hande klap, dames en heren. Baie dankie. Hartelijk op die middag aan almal. Ek wil ook speciaal vanmiddag die president van die Boland Rugby Unie, meneer Benny van Rooy, speciaal groet. Neem sy baie dat ek een geleentheid soos hier is, baie, baie speciaal geslis. Ek wil begin hier met meneer Swanepoel te sê, baie, baie, baie dankie. Vir die geleentheid wat hier aan ons as Rijkers en Robbets is specifiek, gebied ek om dit te kan wees om aan hierdie competitie, die Swanns competitie te weken, deel te weken. Jy het een keese gehad, een weie keese vir wie jy moes kon doen, maar jy besluit op Rangers Robertson. En daarmee wil ek sê, laat jy toe my Engelse stelling te maak het, wat jy samen moet ontvang. A great man shows his greatness by the way he treats a little man. I thank you very, very much
for this opportunity. Regis Robertson, Montagu, Swanns Cup, very family, very thank you. Mag die Here se hand voor hierdie maatskappy wees en mag die baie gelukkige passasiers en mag die besigheid groei en gaan van krag tot krag die Here seën. Baie dankie vir die twee kom net aan die tafel. Hou hier so die oude hoofvoorsitter. Goeiemôre dames en here. Om in de Beat this region proud and loves me and I love you. Thank you very much. And then aan die organiseerders, hy span daar drie vergaderings en Lisa is een constante boodschap aan ons herinneren als het. Baie dankie aan jullie allemaal. Voor het waarderen die meidschap bedacht, weer in de zoek, securiteit, baljongen, stellen over, voor de vragen, allemaal als er iemand te missen. Dankie voor het waarderen alles wat jullie hebben gedaan. Dames en heren, voor ek van meneer Swanns Cup die borg gee, ek sê altyd, is belangrik dat ons die borge moet ondersteun. Het baat ons nie Swanns busdienst is hier, maar dan meld jy uit hondtiekie en die ander busdienst om vir u te ry nie. Jy weet, jy gaan nie een beter prijs kry nie. Swanns busdienste is hier net in Montagu of in die lange bergie, dis in die hele Suid-Afrika. So kom ons ondersteun vir Swanns busdienste, want is een man wat teruggee in sy besigheid, nie net aan ons hier in Montagu nie, maar aan almal vir wie hy dien. Meneer Swanns Cup, ons wil vir jou baie dankie sê, kom ons sit ons handen by mekaar vir meneer Swanns Cup. Dit wat ons doen, doen ons met liefde. Ons doen het omdat ons een beter gemeenskap wil hee. Ons doen het omdat ons ons mense wil opgee. Dit is om ons doen wat ons doen en ons probeer om het na die beste van ons vermoe te doen. Laat my toe om net een klomp mense te bedank. Want as die was van allemaal wat saamgewerkt het, sou die dag nie so succes van dat is in die eerste plek wil ek bestuur van Rangers en Montagu Club bedank. Toe ek verdoel bel, ek het geweet, dit is een versekerde ding, want hulle is die huidige bekerhouers. Maar toe ons met Rangers en mannen praat, het hulle onmiddellik gereageer en onmiddellik ons gesê, dit is recht. En die mannen het die vergaderings bijgewoon en een dag soos die is daar verskrikkelijk baie beplanning om alles goed te laat verloop. En die mannen het onmiddellik opgedaag die vergaderings en gejaagd met die beplanning. So aan Rangers en mannen, verskrikkelijk baie dankie.
ook aan ruiters ondersteuning. Baie baie dankie dat julle die dag gebruik het om dit wonderlike te gespandeer. Dan die bestuur van Holland. Dit is nie toevallig dat die game van die koninklike koning vandag plaasgevind het. En meneer Van Rooy en sy span, baie baie dankie. Ons weet hoe ons kan altijd op julle staat maak. Van julle tree op in belang van die gemeenskap. Baie dankie aan Holland. Dan het ons die jaar gesluit, as eindelijk die initiatief van Jaak, van Monsba, om besigheidsplotte op die beeveld aan besighede te verkoop. En ek dink dit is nodig om die besighede uit te sonder hulle name te noem. Die besighede wat plotte gekoop het was Monsba, CBR Lieke, CC Vervoer, Avalon Springs, FCP Construction, Cape Dry, Aston Bannedings, Montagu Building en Montagu Toyota. Kom ons geef hulle allemaal een lekker aandag. En soos die mens nou gesê, dit is die meeslede wat ons kon ondersteun. En dit is die meeslede wat omgeef vir ons gemeenskap. Dan een baie speciale dankie. Ons het, ek dink, Lisa Kradone projects, maar ek dink dat amper 300 mense gaat om vandag voor iets te gee om te eet. En daarvoor bedank ons vir Carol Groeten en haar span by Rem. Weereens, ek kan het nie genoeg beklemtoon nie. Ek glo daaraan om verhoudings te bou, soos wat ons verhouding het met Monty Club en met Holland en met Rem. As het bykom is so'n geleentheid, kan ons net op mense knopje druk en allemaal sprang in. So, Carol Groeten en Rem, baie baie dankie vir julle bijdrage vandaag. Dan, Sebastian, die man met die donkergrille wat hier langs my staat. Sebastian het vir ons die, ek kom ook bij jou, die eerste ding is recht. En dan Clinton wat ons oefening gedoen het, baie baie dankie dat ek altijd op hele knopjes kan doen. Dan, Langeberg Municipaliteit, ek moet vir hulle dankie sê, want die ondersteuning wat ons altijd krijg, die samenwerking wat ons krijg, is ongelooflik. As jy een probleem met die kracht of met enig iets is, kan ons maar net op iemand van die municipaliteit sy knopje druk en alles sal het om uitsorteer. Ek ben maar verskoon dat ek een bietjie lang vat, maar dit is nodig wat ek vir allemaal dankie sê. And then a very special vote of thanks to the Zulani Youth Choir. I think that's your right time. We as Swanns are also coming a long way with the Zulani Youth Choir by providing transport to them over a long period of time. So this is also one of those connections that we appreciate. So thanks again to the Youth Choir. Can you give them a great round of applause? Dan die skole wat deelgeneem het, Dagbreek, Langeweg, Weer Skoop en Montagu Hoër. Baie baie dankie dat julle deelgeneem het aan die dag en baie dankie dat ons op julle knoppie kon druk. Ek wil oor meneer van die Hagie gepraat, die sê my enige tyd, as julle ons nodig het, dat weet net. So baie dankie aan hulle ook. En dan aan die manne wat ons so lekker vermaak het met hulle klank. Die All Saints Brigade, is hulle nog nie so? Die All Saints Brigade, gooi aan net vir so 2 noot op, is hulle nog nie? Ja, aan die volksheidsbegade, baie dankie vir julle bijdrage ook. Dan, die manne wat die dood op verskaf het, nissenholdings, wat altijd een prachtige job doen met die recordings en so meer, baie dankie vir julle, dankie vir die fotografe, Doekie Trippele en Norman, baie dankie, dit word hoogwaardeer. Die manne wat die schoonmaak werk, dat we oogend gedoen het en daar die game sal doen, die sekuriteit, die scheidsrechters, en dan speciale dank aan die spelers. Julle manne wat julle lywe nou nog op die spel gaan sit, en die manne wat het heel dag gedoen het. En een speciale dankie aan die oud-props. Ek dink hulle het ons baie vermaak, en daar kan manne wees dat sy lywe baie seer gaat wees behoren. En dan ja, hulle het natuurlijk met die oud-krok scheidsrechter ook gekry. Dankie Toos.
dan die toeskouers van Montagu Club, sowel as van Ranger. Baie, baie dankie. Baie, baie dankie dat jy gekom het. Ons beplan om die event net groter en groter te maak. Ons kan dit nie sonder julle doen nie. So baie, baie dankie dat jy gekom het. Kom geef uit ons toeskouers een lekker hande. En dan, laatste maar nie die minste nie. My span, my span. Ek dink ek het uit daarvan toevallig gesê, ek noem graag die kantoor in Esken, die Swanns High Performance Centre. Want daar werk ons. Dit is waarna Doel en Doel wees het. Dis waar die dinge gebeur. So baie dankie aan al Swanns mense wat vandag hier is. Dankie vir julle bydraes, dankie vir julle toewyding. Dankie vir julle enthousiasme. Baie mense sal dink, hoekom sal julle nou op 'n rukkie dag nou begewe? Maar dankie dat julle, as ek besluit ons gaan 'n ding doen, dat ek al die kan staat maak op julle absolute samenwerking en loyaliteit. Dames en heren, ek hoop ek is hier nie wat ek gelaat nie. My boodskap aan die twee spanne, mag die beste span wen. Ons gaan maandag een plaatje laten graveren. En dit sal verskriklik interessant wees om te sien wat die naam van die plaatje graveren gaat worden. Nogmaals, baie baie dankie. Ons gaan sommer onmiddellik die Zulani YouTube-paaie aan die woord stel. En hulle gaan vir ons die National Anthem sing. En die is welkom om saam te sing. En om ons behandel ons National Anthem. Thank you, meneer Sonnekoen and all the sprekers. Choir, are you ready for the anthem? You gonna do it here with us? Okay, let's give space for the choir. Dames en heren, vra dit allemaal om te staan. Can you move back a little? Sorry.
Goeiemiddag, hartelijk welkom dames en heren aan die kant van Montagu King Edward Stadium voor die tweede jaarlijkse instelling van die Swanns toernooi. Hartelijk welkom dames en heren. Die wedstrijd waarvoor ons allemaal gewacht het, die eerste span wedstrijd. Wat gaan meeding hierso voor die Swanns trofee? Wie gaan dit wees? Rangers, Robertson of gaan dit die thuisspan wees Montagu Club? Skeidsrechter vir hierdie kragmeting, Bradley Kotse van die Boland. Rangers Robertson. Het van links naar rechts speel in Montagu Club. En die wit en blauw van links naar rechts. Dan gaan ek net vluchtig by hierdie spanne aan julle voorhou, die beginspanne. Dan gaan ek begin so maar by die thuisspan. Montagu sit wel de Koker, Jelzano Kana, Emil Moses, Pieter Pokwas, Enrico Julius, François Conradi, Islin Botman, Brendan Bekes, Zayden van Turre, Donay Davids, Devandre Arendorf, Kersman Alberts, en dan die gevaarlike Kliefman Gas, en Andre Ontong, Salton Skols, afskop waar hy reeds gaan. Dan gaan ons oor na Rangers, Robertson, Jan Carolus, Joanne Johnson, Jan Witboy, Pierre Isaacs, Leinig Miller, Keanu Stanfield, Reynaldo Gordon, Dylan Reed, Buren Kleinans, Davy Conradi, Kurt Prins, Reino Conradi, Nyvan Padiasi, Wookie Kapteinus, Tyler May en dan Nicole Jansen. Dit is die begin 15 talle van beide hierdie spanne. Beide spanne wat reeds groot en diepsporige trappe het hier so in die Pre-Langeberg rugby, as ook in die Boland in. Hartelijk welkom dames en heren, as jy nou net ingeskakel het. Moenie vergeet om te like en subscribe op ons YouTube kanaal en uit Sports TV in samenwerking met nissenholdings. Goed gedoen in die lijn staan. Hier is Ano Kana. Kom hy terug. Briljant gedoen by die lijn af. En as die vinnige vleer is Andre Ontong van Montagu. Is briljant gedoen. En hy wys vir Rangers sy spoed. Ongelukkig, bal by die kantlijn het geskop. Gekyk daarna, so het subskop oor die verdediging. Om Rangers onder druk te sit. Maar nie te min. Lyn staan aan Rangers. Kom ons kyk wat gaan die hakker Joanne Johnson maak met hierdie een. Goed afgevat daar so aan die lijn staan deur Julius, die slot van Montagu. Hier kom Montagu, is onderskeep. Subskoppie oor die verdediging gesit deur Nyvan Padiasi, die kaptein. En hy word nagejaag, maar baie goeie dekverdediging deur die Montagu klub thuisspan. Steeds aan die kant van Montagu. Kom hy terug. Ongelukkig aangeslaan, sê die skeidsregter. Verdedigende skrum aan Montagu Club. En Rangers Robertson op die aanval, baie diep in die kwartgebied van Montagu Club. Skrum wat daar weer gaan herstel word. Goeie middelveld competitie tussen Nyvan Padiasi, die kaptein van Rangers Robertson, sowel as Kliefmal Gas, die buitencenter van Montagu Club. Goed gedoen van achteraf deur die agste man. Is Dylan Reed, dra die bal baie sterk op, maar hy word ontmoet daar so deur die verdediging van Montagu Club. En steeds kom die bal terug aan die kant van die besoekers. Montagu Club
Die strafskop. En word die bal by die kantlyn uitgejaag. Vir 'n lyn staan tussen die 10 meter stippellyn en die kwartgebied van Montagu. Steeds nie buite gevaar die tuisspan nie. Kom ons kyk, wat gaan hulle maak met hierdie een? Jalzano Kana op sy beurt. Kom ons kyk of hy weer eens of hy slotte kan vind. Skeisregte wat daar sê. Bal was skeef gegooi en die wind wat nou baie baie sterk begin nou opkom hierso aan die kant van die King Edward Stadium. Dames en heren, moet nie vergeet om te like en subscribe op ons YouTube channel en het Sports TV. En dan kan u ook natuurlik vir ons sê wie u dink gaan hierdie jaar se Swanns toernooi kampioene of wat 2024 wees. Groot skram deur Montagu klub. En dit wat reeds bewys in die tweede span kragmeting. Robertson Rangers, sy hele agtal wat daar in duie gestort het. Is baie, baie goed gedoen deur die manne van Montagu klub. Telling, steeds 0-0, na net 5 minute se spel. Nog baie dinge, wat moet plek vat in hierdie kragmeting. En word die bal veld afgejaag. Is een briljante skoop. Hier die buitencenter. Is Kleefmal gas. Briljante speler van Montagu klub. Belovende speler. Een van die bestes in sy soort in die Boland. Sy lijn staan net kort. Van de Rangers Robertson. Sy kwartgebied, daar kom hy terug. Daar die agste man. Ingedryf hier die binnencenter is Gerson Alberts. En dan ongelukkig aangeslaan aan die kontak. Dan kom hy terug, bal wat teruggeskop word na die nummer 11, Arendhof. Baie spasie Arendhof. Hoogvat, voordeel. Skeisregter wat twee keer op sy fluitjie blaas en het klink na moeilikheid. Waarskuwing daar so deurgegee vir Padiaggi en sy troepe. Malgas met weer eens. En ongelukkig. Bal reg agteruit geskop. Dan gaan 'n skrim wees aan Rangers Robertson. Ongedwonge foute deur Malgas. En ja, natuurlik dames en here, 'n lysie van al ons dienste wat ons bied by NH Sports TV. Kom hy terug na die 14 toe, Styler May. Ingedryf May, steeds May uit baie spoed, May, hy klop 1-2, steeds May. En hy gaan nie gronde toe nie. Kry die aansluiting van Jan Carolus. Baie goed gedoen. Deur die besoekers hulle al op die bal van hulle eie kwartgebied. En daar kom hy uit. Beskikbaar vir die skrimskakel Kleinans. Aangedryf deur die hakker Joanne Johnson. Kom hy terug vir die loskakel. Dis Konradi. Steeds aan die kant van Robertson. Kleinans. Hy gaan na sy linkerkant toe. Ingedryf.
hier kort aangee. Carolus. Sy. Montagu wat nou baie baie goed onder druk gesit word hier die voorspelers. Strafskop aan die tuisspan, omgekeerde besit. Na baie baie tafelwedstryd wat ons hier op aan het, dames en here. Beide spanne wat in die middelorde klaar gemaak het van die Breë Langeberg 2024 liga seisoen. Nie al beste vertoning gaat hierdie seisoen nie. Montagu klip as ook Rangers Robertson nie. En waar het die span van Robertson Town is en dan Woester Willys is wat die Breë Langeberg gaan verteenwoordig in die top 12 uitspelen van die Boland. Lijnstaande Montagu klip. Kana prachtig gedoen en hy vind daar asof hy Enrico Julius. Daar kom hy terug ingedryf door die groot agste man is Brendan Bekes. No! Steeds aan die kant van Montagu. Van Toure wat baie diep krap. Daar kom hy uit. Steeds aan die kant van Montagu. Aangeslaan ongelukkig. Omgekeerde besit van Rangers Robertson. Dan spat die bal los. Janne van die loskakel Konradi. Rolskop deurgesit. In die hande van Cleve Malgas. Hy is gevaarlik. Dan kry hy die aansluiting. Van die hakker Kana. Die skeisregter. Wat die speel terugbring. Same player. Scrum. Moving forward, scrum. Montagu ball. En is 'n scrum aan Montagu klub. Goede geleentheid om te kan aanval. Gaan na agterlyn beweging wees. Gaan die verdediging van Rangers kan hou. Kom ons kyk. Fine. Set. Sorry, reguit asseblief, reguit. Groot skram weer deur Montagu. Daar kom hy uit, van Vantura, lang aangee, naar die vleel toe. No! Hier beskikbaar van Vantura, kom hy uit, naar die loskakel toe. Stuyvesant, skoppie oor die verdediging, aan die hande van die vinnige vleel, Tyler May, hy is gevaarlik, en dan word hy gevang. Baie goed gedoen deur Montagu. Omgekeerde besit, voordeel. 5 meter van die doellijn af. Cleve Malgas lang aangee. Na die nummer 14, André Ontong. Off you go. Okay, hier gaan blauw. Het is niet geblauw is. Gaan jij ook zo maar. Gaan jij ook zo maar. Gaan jij ook zo maar. Jij ook zo maar. Gaan. White. In only captain. In een. Geel kaarte aan beide spanne. Toegedien. We
Ons wil net hulle nommers bevestig. En as die skramskakel is van Toura van Montagu wat moet 10 minute in die koelkas deurbring. As ook die vaaskopskit Zahn Karolis van Rangers Robertson. So beide spanne met 14 man. Nog maar niet geweest. Eerste maak. Nietemin. Spel wat voortgaan. Afgeneem in die lijn staan. Briljant gedoen en hier kom Montagu. En is die groot agste man. As Bekus. Kry die aansluiting. As Arendorf. Briljant gedoen. En Bekus die agste man. Deurslaggewend. Hy skeer die verdediging van Robertson. Prachtig afgerond deur Arendorf die vleuel. En dis Montagu klip met die eerste punte. Net weer een kijkje daar zo. Briljant afgerond. Deur Arendorf. Die groot acht Bekus. Kom soos een lokomotief daar zo deur die verdediging. En dan scores om die twee bij te voeg. En die telling waar aanskuif is 7 punte teenoor 0. Montagu klip met die voorsprong. Afskop deur Konradi. Deur die drie drukker gevang. Arendorf en dan teruggejaag. Deur Skols is 'n baie baie goeie lynskop deur die heel agter. Hy jaag. Robertson Rangers direk terug met meer as 50 meter. Eerste maak. Ja, hij is fijn daar. Goed gedoen in die lijn staan. Afgevat deur Montagu. En nou kom die mannen van Montagu klip. Nou, get out, get out. Use. Dryf maar. Dan kom hy terug. Lang aangee, Kliefmal gas, dan word hy in moed die verdediging. Steeds aan die kant van Montagu. Briljant ingesnijd deur Skols, maar ongelukkig nie die aansluiting gekry nie. Maar die speel wat voor en toe gaan! En Montagu klip is hoor! Hulle 2-3! Kaptein Kleef Malgas. Skols van direk 22 meter af. Ongelukkig mislukte doelskop. Maar die telling waar hy aanskuif is 12 punte teenoor 0.
En net weer een kijkje daar zo, dames en heren. Briljant ingesnij, dier die heel achter. Bal wat achtentoe aangeslaan was, dier geskop, dier Malgas. En hij rond af voor Montagu Club zijn tweede drie. Reins is wat weer die afskop. Backwards. Behartig. Achtentoe aangeslaan. Briljant gedoen. Deur die agste man, Bekes. Kom hy terug aan die kant van Montagu. Baie lang aangee. Achtentoe aangeslaan. Deur geskop deur Koradi. Van Rangers. Dit was deliberate. Playing the player without the ball. Off you go. Geel kaart. Aan Montagu Club. En nou het hulle twee manne in die koelkas. Vinnige tik en speel deur Padiaghi, die kaptein. En ongelukkig aangeslaan. So where's the captains? Where's the other captain? Die kaptein, die kaptein. Nee, is fijn. Ines. Die kaptein alsjeblieft. Die loskakel is Captain. Davids van Montagu Club. Wat ook 10 minuten moet deurbring in die koelkast. Net weer een kijkje daar, dames en heren. Na daar die incident. Van spelers. De speler was gevat zonder die bal. Hele kap die bal in die man in sy gesigte. Hele speel die man zonder die bal. Waar postbaltrui kan geskoor word het. So as jy nie gaan leiding vat op dis plan, gaan ek sy aanhou afstuur. So sodat nou uitvoer ek verder gaan optree. Hepie. As hy. Okay. Ja, sodat hy. Ja. En dan die nummer 6. Is Kino Steenfield wat ook 10 minute in die koelkas moet deurbring. En nou word die spanne minder gemaak met nog 2 man. So is 13 elk. Groot. En Skirman Montagu Club. Set. Steady. Dan Andre Ontong wat nou skrimskakel weer doen. Van Montagu Club. Goeie skrim. Steeds voordeel aan Montagu Club. Kom hy terug. Malgas. Kry die aansluiting. En die man wat so daar 'n bietjie Premier League speel met die bal. Die man wil hem optel. Daar is keisregter wat die speel gaan terugbring. Wat die skrim voordeel aan Montagu Club. So. Eerste mark. Jante skop deur Malgas. Lyn staan tussen die 10 meter stippellyn. In die kwartgebied van Montagu Club. Guldige geleentheid om weer aan te val. Lyn is Robertson met steeds niks punte nie. En dan Carolus van Robertson. As ook van Toura. Vir Montagu Club wat gereed maak om weer die veld te vat. Na al 10 minute straf wat hulle moes uitdien. Stai. Bal wat teruggejaag word. En is direk uitgeskop. Okay, ja. Na lyn staan aan Rangers Robertson, net kort van die 10 meter stippellyn van Montagu Club. En ja, dames en heren, David en Goliath wat daar opgaan. Daar is die model. Hier is de mark. Hier is de mark. Maar beide spanne steeds met de speler minder. Kort gegooid die keer door Johnson.
van Robertson Rangers. Verdediging van Montagu Club wat nou saam moet hou. Dreifmaal. Maar baie, baie goeie verdediging. Deur die tuisspan. Okay, nummer 17, jy het nou net opgekom. Captain, waar is die captain? Kaptein. So, nummer 17 net opgekom. Dit is een dispute. Hy begint al weer. Van as nou weer gekaart toe, is dit een rooi kaart. Asseblief. Ik heb klaar mol gekocht. Once a ball, always a ball. Ja, so Mark. Skeisterfte wat duidelijk daar so instructies gee. Bol blijf staan. Aan die speler van Robertson Rangers. Wat na sy 10 minute straf teruggekom het. Wat steeds geniepsig wil speel. Die skeisterfte duidelijke waarschuwing deurgegee het. Nog een incident en dit gaan een rooie kaart wees aan die bezoekers. Maar niet te min. Skrum aan Montagu Club. Set. Steady. Kom 9. Use 9. Use. Use. Staan hier. Goeie stabiele skrum. Deur beide spanne. Ingedreef. Deur Skosi heel achter. Nou eens. Spits aan die kant van Montagu. Beskikbaar van Ventura. Is jou own player. Is jou own player. Kom hier terug. Please, no, hy moet wegkom. Weer Ventura, lang aangee. Goeie duikslag uitgevoer op Pieter Pokwas. Stai. Ventura, lang aangee, Kleefmal gas, sien die spasie. En hy hoop binnen vir jou, het is een briljante skoop. 50-22. Lijn staan voordeel. En Montagu Club is baie, baie goed gedoen deur Malgas. Goed die spasie manipuleer. Ja, same rules. Die rules by die shell, 50-22. Yes, the mark. Backline. Kana vir Montagu pragtig gedoen en hy vind weer Enrico Julius. 17. Dreifmaal aan die gang van Montagu Club. Nee. Steeds aan die kant van Montagu. Bly. Amper afgevat deur Rangers, maar dan kom hy terug vir Toura. Kort aan, ongelukkig. Skols. Kort aangegeen, maar ongelukkig aangeslaan. En dan aangeslaan. Was klaar nog geweest. Blij gebeur het. Deur Robertson. Ook in die skeisregter wat die spel eerst gaan terugbring vir die eerste aanslaan. En die telling 12-0. Na 27 minuut is die speeltijd. Aan die kant van die King Edward Stadium. En op hierdie stadium lyk het, asof Montagu Club die gunsteling gaan wees. Om die toernooi te wen. Probeer om maar nie op te staan nie. Maar daar is nog 42 minute. En enig iets kan gebeur. Yes. Ach, myne hier en 10. Groot! Pijn. Zet. Steady. Reg uit. Alles uit. Ingezet door Kleinans. Bal sterk opgedraaid door de kaptein. En dan gaan hij uiteindelijk gerond toe. No! Montagu Club. Ja. Wat Uri losgemaakt wil stap daar zo. Ongelukkig bal aangeslaan deur Rangers Robertson. Skrum aan Montagu Club. Routes. Fine.
set. Dan spelers. Oké, zo kom ons volgende keer. Van beide spannen. Dat is oorhaastig. Zij maak. Dit zijn hem. Zorg dat hij alsjeblieft. Voor ik ga dealen. Both sides. Niet in de kant. Had al 10 minuten straf uitgediend. Het. En die koelkas. Davidson Stanfield. Onderscheidelijk van Montagu Club en Rangers Robertson. Set. Grootskrim. Kom hy terug van Toura. Lang aangee. Kleef Malgas en is deur die gaping Malgas. Steeds op sy voete Malgas. Daar gaan hy grond toe. Kom hy terug. Montagu op die aanval. En as die groot binne center is Alberts. En is oor. Briljant gedoen deur Montagu Club. Al derde drie. En die verdediging van Rangers wat in duie stoort. Maar die groot binne center, hy breek deur. Die verdediging van die besoekers. Die telling wat hy aanskuif, 17 punte teenoor 0 vir die skop om te kom. En scores besluit hy gaan drop. Die telling wat hy aanskuif is 19 punte teenoor 0. En net weer 'n kykie daarso na die groot binne center. Hy breek deur die verdediging. En niemand kan hom keer nie. Dis Alipad Montagu. Beide spanne voor terug. Vir die laaste 10 minute van die eerste helft. Conradi, afgeskop. In die handen van Davids, lang aangee na Kleef Malgas. En Montagu wat besluit, hulle is nog nie klaar gehardloop nie. Goeie handen daar so, deur die thuisspan, is die nummer 7 was Botma. He he, en die mannen wat mekaar so drukkie hier daar so. He he, ek weet van die mannen het langlaas een drukkie ook gehad jong. Het weer een kijkje daar, zo die mannen wat mekaar zo'n drukje hier aan. Niet te min. Lijn staan gewend hier, Rangers Robertson. En hier komen hulle lang aangee, ongelukkig aangeslaan. Hier die nummer 14 is Tyler May, die man met die baie spoed. Skirman Montagu Club tussen die 10 meter stippellijn en die kwartgebied van Rangers Robertson. En dit kan natuurlijk moeilijkheid beteken nadat ons gesien het wat hierdie agterlijn kan doen van die Montagu Club. Ingesit deur van Toura. By die voete van Bekes, van Toura, lang aangee. Man wat hom eerste kry daar soos die groot binne center Albers. En dan weer geonderskep hierdie keer. En het lyk na die skrimskakel, Kleinhans. Maar ongelukkig aangeslaan en in die handen van Scholes. Die heel achter van Montagu Club. Kleinhans van Rangers, nie so baie spoed nie. Dan kom hy terug, beskikbaar van Toura. Alberts. Alberts kort aangee. Afgeneem. Onwetiglik sê die skeidsregter en strafskop aan Montagu Club. Ongedwonge foute. Disipline van Robertson wat nie hou nie. Maar hier
Briljant gebreek deur Akker Skana. Weer strafskop en 'n gilde geleentheid hierso vir Montagu klub om hulle voorsprong te verleng met nog 3 punte. Maar vinnige tikken speel deur Malgas. Lang aangee na Skols. Skols, hy vind Bekus. Bekus na die vinnige man is Arendhof. Hy word ontmoet daarso deur 'n weermag van Robertson Rangers verdedigers. Maar niet te min, dan kom hy terug. Albert skort aangee. Dit was baie goed gedoen. Albert is hoër. En nou is het al die pad Montagu klub. En Rangers Robertson, wat so is onder die 13 span hier so lyk by die toernooi. 4-3 reeds gedruk in hierdie eerste helfte deur die tuisspan. Skols om die 2 by te voeg. Doelskop suksesvol, telling oor 'n aanskuif, 26 punte teenoor 0. En net weer 'n kykie daarso, dames en here. Baie goed die fases by mekaar gesit hierdie Montagu klub span. En natuurlik die groot binne senter Alberts wat die aansluiting daarso kry. En hy's oor vir sy 2-3. Afgeskop deur Rangers vir die soveelste keer in hierdie kragmeting. Sterk opgedra deur en hulle lig van Tura na hoër hoogtes soos iemand wat promosie gekry het by die werk. Bal wat terugkom steeds aan die kant van Montagu. Briljant gedoen van Tura. Kry die aansluiting, Kleef Malgas! Steeds Kleef Malgas! En oor na die 7 flank is Botma! Maar die skeidsregter sê, is vorentoe aangegee. En Montagu klop weer op pad doellyn toe. En Rangers Robertson wat net kon aankyk na die ongelooflike spel van Kleef Malgas. En ek dink na daardie hoër hoogte het van Tura baie spoed ook bygekry. Die skrumskakel. Net weer 'n kykie daarso. Goed vorentoe gebreek deur van Tura. Hy kry die aansluiting van Kleef Malgas. Baie goed gedoen man, net hy laaste aangee. Dan die nummer 22. Is Rico Smit wat daar so op die veld gestuur word. Vir Rangers Robertson. Twee en 'n half minuut is so speeltyd in hier eerste helfte. En Rangers Robertson wat besluit, hulle gaan die bal van uit hulle kwartgebied uit hardloop. Kom ons kyk wat hulle gaan maak. En dis die nummer 11, as Kurt Prince. Kry die aansluiting van die nuwe man, is Rico Smit. Steeds aan die kant van Rangers, daar kom hy terug na die nummer 12 toe. Dis Reino Conradi. Steeds aan die kant van Rangers. Beskikbaar vir Kleinhans. Conradi. Steeds aan die kant van die besoekers. Strafskop. Wat gaan hulle maak met hierdie een? Net weer 'n kykie daarso. Nou wat daar gebeur. Oh, lyk net 'n gevaarlike duikslag wat daar uitgevoer was op die speler.
strafskop aan Rangers. En hulle tik in speel. Oeh, daar kom hy terug. Dit is aan die kant van Rangers Robertson. Beskikbaar van Kleinhans. Conradi, lang aangee hierdie keer na Conradi. Kort aangee naar die vleel toe. Skirt Prins. Steeds Skirt Prins. En dan word hy weer die kantlijn uitgeboender door Alberts. Nee, steeds binnenveld. En die groot man Zaan Karoolis. Vat so twee verdedigers van Montagu samen om. Kleinhans. Lang aangee. Voordeel hoogvat. Na Conradi en dan kort aangegee. Kleinhans. Conradi. En die binnencenter. Conradi. 5 meter van die doellijn af. Kom hy terug. Steeds aan die kant van Robertson. Aangedreven door die nummer 4 is Pier Isaacs. Weer beschikbaar voor Kleinhans. Kom hy terug. Vinnige tik in speel. Kleinhans, hy kyk bietjie rond. Lang aangee. Kort aangee. Kino Stanfield. Wat sê die skeidsregter? Vorentoe aangeslaan. En dis die einde van die eerste helfte. Rustuittelling 26 punte. Vir Montagu Club en geen punte vir die besoekers van Rangers Robertson. En hartlik, hartlik welkom dames en heren as jy nou net ingeskakel het. Ons is regstreeks aan die kant van die King Edward Stadium. Hier so in Montagu vir die tweede jaarlikse instelling van die Swanns vervoer toernooi 2024. En Montagu Club die tuinspan goed op dreef met 4 dreef waarvan 3 verdoel was. En die besoekers Rangers Robertson met geen punte nie. Dames en heren, saam met my, die directeur van Swanns Vervoer, meneer Swanepoel. Meneer Swanepoel, eerstens van ons kant af by NH Sports, baie dankie vir die uitnodiging na vanjaar se toernooi toe. Maar vertel vir ons kykers daar buite, wat was die idee gewees agter hierdie toernooi? Man, dankie vir die geleentheid. Die idee het verlede jaar ontstaan met die beide klubs in Montagu, wat finansieel maar swaar getrek het. En elkeen het een derby gewen. En ek het toe vir hulle gesê, maar hoekom speel ons hier een finale derby? En dan kan julle fondse insamel om julle kaste te sterk. En dit is hoe dit basis gebore is as een manier om die klubs wat finansieel maar sukkel, om hulle een bietjie te help om fondse in te samel.
meneer Swanepoel, en dan kan u net vir die kijkers daar so buiten sê, hoe het Swanns vervoer, net een klein bietjie agtergrond, hoe het Swanns vervoer ontstaan? Swanns vervoer het so bietjie meer as 20 jaar gelede ontstaan, toe ek en my broer dit begin het. Ons het met een bus begin en ons het deesdae, as ons amper by 100 busse, ons glo daaraan om betrokke te wees in die gemeenskap, en hoe meer jy terugploeg in die gemeenskap, hoe meer sal die gemeenskap jou ondersteun. En dis maar ons eenvoudige suksesresep op die stadium. Meneer Swanepoel, wedstryd wat die huidiglik aan die gang is, ek glo stel die klub. Wat sê jy so ver van hierdie kragmeting? Montagu klub wat voor is met 26 punte en wat geen man, omdat ek die hele besigheid borg, as ek redelik probeer, ek redelik neutraal bly, maar kom ons hoop vir 'n groot comeback van Rangers se kant af in die second half. Hulle is mos verniet bekend as never die. Baie meneer Swanepoel, baie dank vir die inploeg by die gemeenskap. Ek glo dat word hoogs waardeer. Dank u vir die inset deel het saam met ons kykers oor hoe Swanns ontstaan het en die terugploeg gemeenskap en aan beide klubs. Dit word hoogs waardeer. Baie dankie. Dames en heren, dan saam met my een van die grootste ondersteuners hier so by Montagu klub, Franswa Skols. Meneer, goeiemiddag, hoe gaan het? Goeiemiddag gemeenskap van Montagu en opponente, dat gaat goed saam met my, u kant. Lekker man, trots om hier te wees, lekker om hier te wees. Meneer Skols, sê vir ons, wat sê jy so ver van hierdie kragmeting Montagu voor 26-0? Dink jy Robertson gaan kan terugkom? Man, om het weer zo te stellen, met alle eerlijkheid, dit is mijn eerste wedstrijd wat ik nou kom bijwoon hier tussen, of dat ik het zo stel, om eerste game van Montagu wat ik nou bijwoon. En dat was voor mij, of dit is voor mij een groot voorrecht om nog hierdie ding te kan ondersteunen. Net voor die feit is die dat hier ook nou een boorling is van Saron van oostkant af, om ietsje te kan zien wat hij nou hier dus. Zo ik zal voor jou zeggen is, makkelijk sal Montagu hierdie game kan baas raak. Dan het u ook aan my genoem dat u neef speel heel agter, Skols die heel agter, wat 'n briljante wedstryd sover het. Wat sal jy sê, ken jy hom as so 'n speler wat oor die jare baie goeie rugby speel? Om met jou baie eerlijk te wees, opbaas, wat ek jou nou opbaas kan noem, stel het maar so. Man, kyk, luister hier so, rugby is het misschien in die gemeensfasie. Rugby kan nie geleer word, he. Rugby kan nie, hoe sal ek sê, aangeleer word, okay. Ja. Maar kom ek stel het weer so, as jy gebore is met het, dan het jy het. Maar laat ek het weer so stel, aan die ander kant. Ek ken hom,
persoonlijk. Dat is mijn nichtje se kind. En ik geloof, hij is een groot aanwinst van Montagu, tans in zijn laatste wedstrijd. En dan denk ik ook, ik zie hem volgende jaar bij Saron Rugby Club terug. Meneer Schoors, dan zeg ik eerst voor jou, baie dank voor jou inzetten. En ja, hoop jy gaan die story af te geniet samen oors. En ja, soos hy sê, Montagu gaan makkelijk boe uitkom in hierdie kragmeting. En dan die besochte Swanns trofee omhoog hou. En dan gekroon word as die kampioene 2024 van die Swanns toernooi. Ik geloof stellig zo. Soos het nou aangaan, geloof ik zo. Dankie vir die uitnodiging om vir my hier te kan hê. Baie dankie meneer Skools. Dankie. One, two. Ja, dames en heren, dat is ons terug voor die tweede helft van hierdie kragmeting tussen Montagu Club en Rangers Robertson. Rustuittelling 26 punte vir die thuisman Montagu Club en geen punte vir die besoekers nie. En Rangers wat nou van rechts naar links speel. En Montagu Club van links naar rechts. Strafskop aan de Rangers. Gaan daar een ommezwaai komen hier die tweede helft. Kom eens kijk. Lang aangeheer naar Carolus, die stut. Van Robertson. Dan wordt die bal afgeneem door Kliefmalgas. Hij speelt een briljante wedstrijd. Roodskop wat hier gezet was. Door die vleel. Arendorf van Montagu Club. En dan beide spannen zijn spelers van haar mekaar weer een beetje voel. En scheidsrechter wat reeds verskeie waarschuwings deurgegee het. Keisrechter waar het weer haar so duidelijke instructies gee aan beide spanne oral discipline. Ons is terug vir die kragmeting. En hier kom Carolus vir Rangers. Baie na aan die doellijn. Beskikbaar vir Kleinhans. Lang aangee Konradi. Ingedryf deur die binnensenter Konradi. Goeie verdediging deur Montagu Club. Konradi, loskakel. Beskikbaar vir Kleinhans. Kom hy terug. Nou vir die nummer 3. As Jan Witbooi. Ingedryf deur die binnensenter. Konradi, kom hy terug. Rolskoppie, hier Kleinhans. Maar afgeneem. Haar strafskop voordeel aan Rangers. Vinnige tikken speel. 5 meter van die doellijn. Kom hy weer terug. Lang aangee na Konradi. Kort aangee na die plaasvanger Jomain Eisen. En hy word teruggedra in verdediging. 5 meter van die doellijn af steeds. En dan afgeneem, sê die skeidsregter, deur Julius. En dan in die handen van Kliefmalgas, skoppie oor die verdediging. Baie goed gedoen. Kry die aansluiting, weer terug na Kliefmalgas. Word hy plat getrek. Op die 10 meter stippel hy beskikbaar vir Skools. En hier kom Montagu Club. Kort aangee na die nummer 1, Sitwilde Koker. Beskikbaar vir Van Toura. Kort aangee. François Konradi, afgeneem deur Robertson, oor die verdediging geskop, Toura in die dek verdediging, hy doen goed die klein mannetjie,
Daar word hy plat getrek, uit by die kantlijn. Plaasvangers van op die veld gestuur word sien om 19. Dis Eric Madongwe. Ryan Zoots. Skrumskakel, baie goeie skrumskakel Ryan Zoots. Goed gedoen aan die lyn staan deur Montagu. Kleinans. Goeie loop hier daar so'n Peer Isaacs wat ontmoet word deur die verdediging van Montagu. Maar steeds aan die kant van Rangers Robertson. Ronaldo Gordon. Kort aangegee, briljant gedoen. En is Tyler May. En die hardloop op bak draai Tyler May. En uiteindelik kry hy die aansluiting. Is Rico Smith. Dit aan die kant, kort aangee. Johnson, daar kom hy terug, Carolus, nou achter die oond. Conradi wat besluit, hy gaan sy af die lijn aanvat. Bal beskikbaar vir Rangers, kom hy terug. Tyler my, en hy gee so'n bokspring my. En, dan gaan hy grond toe. Ronaldo Gordon. Lang aangee. Conradi. Teruggeduik in die verdediging Johnson. Johnson baie goed. 5 meter van die doellijn af. En hier kom Robertson. Hulle wil terugslaan met 'n 3. Lang aangee. Conradi. Baie kort. Kleinhans. En hy gaan die klein kantjie om. Kleinhans. En Robertson slaan terug. Davi om die 2 by te voeg. Skoplik goed. Suksesvol vir doel. Telling waar hy aanskuif. 26 punte teenoor 7. Steeds baie werk om te doen vir die besoekers. En net weer 'n kyk hier daarso. Hy's baie slinks. Kleinhans, hy gaan om. Robertson Rangers met hul eerste punte. Plate joggie wat nou lekker muziek speel vir die skare. Baie hoog hang. Die Salton School, sien jy agter. Voordeel aan Rangers. En Rangers wat met baie meer selfvertroue en momentum speel na daardie 3. Power Nospad en die skeidsregter Bradley Kotse wat die spel terugvat. Vinnige tik in speel. En hier kom Rangers. Hulle is op soek na nog 'n 3. Ingedryf Johnson. Beskikbaar vir Rico Smith. Ingedryf deur die nommer 4, hier keer Peer Isaacs. Beskikbaar, Rico Smith. Conradi. Kort aangee, Conradi. Oh, en ongelukkig aangeslaan. Deur Kino Stanfield. Strafskop aan Rangers. Guldige geleentheid.
vinnige tik en speel weer die Rico Smit. En hier keer vir die groot Jan Carolus. Draai die bal sterk op tot binnen die kwart gebied. Goed gedoen Carolus. Weer beskikbaar vir Rico Smit. Lang aangee. Klein Hans. Drie druk. Oh ho ho! By die agterdeur. Klein Hans. Dat is mijn eisen. Ongelukkig. Voet by die kantlijn deur eisen. Robertson wat baie baie beter vertoon aan hierdie tweede helfte. Goed gedoen weer eens aan die lijn staan. Julius op sy soveelste keer. Cleve Malgas. Oh, briljant gedoen. En hy vind Skols. Skols het baie spoed Skols. En ongelukkig, hy kry net die aansluiting nie. Salton Skols van achteraf. En nou kry die aansluiting van die nummer 22. So waar nou? Of het sy nou van soldaat? Briljant gedoen. Telling oor aanskuif 31 punte teenoor 5. Ongelukkig 3 wat nie toegeken was nie. Net een rechtstelling keer daar, so dames en heren. Die 3 van Rangers was vir doel gewees. Wat beteken hulle het 7 punte. En aan die 3 wat nie toegekend was. Hier die skeidsrechter. Voor Montagu Club. Vinnige tik in speel. Kort aangee, plaasvervanger. Is Marvin Flux. Baie goed gedoen in die tweede span wedstrijd. Marvin Flux. En hier kom hy terug, Cleve Malgas. Baie goed Cleve Malgas, hy is baie sterk. Kry die aansluiting van Skols. 5 meter van die doellijn af. Montagu Club. Ryan Jones. Kry die bal uit. Na die loskakel. Davids. Steeds aan die kant van Montagu Club. Strafskoop. Omgekeerde besit. En Reinsers had besluit, hulle gaan die bal achter van uit hulle eie kwartgebied uit. Dit is aan die kant van Rangers. Dan kom hy uit, lang aangee. Na Conradie toe. Reino Conradie. Aangeslaan in die kontak. Plaasvervanger nummer 20, Sissel. Waar aan die veld gestuur word. Aanvallende skrum van Montagu Club. Splinter nuwe voorry. Behalwe Emil Moses. Die loskop stit. Groot skrum. Hier Montagu Club. Daar kom hy uit, Ryan George. Steeds Ryan George. Word in moed die verdediging. En dan uit by die kantlijn. Vinnige speel. Risiko rugby.
Hermontiekie klub weet, hulle is ver voor in hierdie kragmeting. Niet een man, hier kom Klief van Gas. Laatste aangee, André Ontong. En weer eens briljante, briljante Hanneverje Klief van Gas. André Ontong met zijn eerste drie. Salton scores om die twee bij te voeg. Gaan hy binnen toe kom? Ongelukkig nie. En die telling waarop bly 31 punte teenoor 7. En net weer een kyk hier daar so. Dames en heren. Baie, baie goeie hande. En natuurlijk die man waar daar so altyd betrokken is. Klief Malgas. Laaste aangeen na André Ontong om af te rond. Afgeskop deur Konrad, die hang hem lekker hoog. Ongelukkig aangeslaan. Skrum net buitenkant die kwartgebied. Van Montagu vir Robertson Rangers. En Rico Smit. Ja, die skrimskakel werk oorgevaard by Kleinhans. Lang aangeek. O, radio! En een groot duikslag op hom uitgevoer, Konradi. Hy het dit nie verwag nie. Steeds aan die kant van Robertson. Aangedreid door nummer 11, Kurt Prins. O, oh, Montagu klip wat nou die skouer insit. Net weer een kijkje daar zo, dames en heren. Kom hy terug. Konrad hier die binnencenter. Skop hier oor die verdediging. Oh, strafskop aan Rangers. Wat gaan hulle maak met hierdie een? Vinnige tik en speel Rico Smit. Rico Smit gaan hy self. Voordeel aan de Rangers. Opgepak. En is nummer 4 een speer. Isaac zou daar oorgaan. Hij slaan terug met nog een 3. Tjelling. Raans geeft 12 punten. 10 oor 31. Doelskop. Succesvol. Deur Konradi, telling waar hy aanskuif, 31 punte teenoor 14. So wat, 20 minuut is ons speeltijd nog oor. Jammer, 5 minuut is ons speeltijd. Dit word running time genoem, dames en heren.
afgeskop deur Scholes. En gaan Robertson kan terugkom met nog twee verdoelde drieën en meer voordeel. Sê hierdie skeidsregter Bradley Kotse. Dan kom hy terug. Ingedryf. Johnson. Vinnige tik in speel, Rico Smith. Lang aangee, Tyler May. Kort aangee, weer een lang aangee. En Reins is bietjie van doelloos. Afgevat. Deur Mabongwe. Goed gedoen. En Montagu klop. En uiteindelik, sy nou van soldaten kry sy drie. En ek dink dames en heren, ons het ons kampioen vir 2024. Montagu klop met al sesde drie. Verdedigende kampioen as ware. Montagu klop. En Scholes, hy voeg die twee by. En die telling wat hy aanskryf is 38 punte teenoor 14. En net weer 'n kykie daarso, dames en heren. Goed gedoen deur die voorspelers. Die aansluiting van Soldaat. En hy gaan deur, hy druk hom onder die palen. Afgeskop. Goed gedoen. Onder die hoë bal deur Cleve Malgas. Kom hy terug na Ryan George. Kort aangee. En Montagu klop wat besluit, hulle is nog nie klaar nie. En hier kom Soldaat. Kry die aansluiting, Scholes. Ontong. Hy's baie sterk, Ontong. Ongelukkig. Bal aangeslaan, maar goed gedoen deur die tuisspan. En dis die einde van die kragmeting en niemand anders. Dit is die einde van die kragmeting. En die verdedigende kampioene, Montagu klop, wel verdiend, 38 punte teenoor 14 van Rangers. Baie dankie aan een en elkeen wat ingeskakel het op NH Sports TV. Moet nie vergeet om te like en te subscribe nie. En dan natuurlik kan u ook aansluit op ons vennootskap teen R40 'n maand vir al ons regstreekse uitsendings waaroor ons meer inligting gaan deel met u julle op Facebook, op Instagram, op TikTok. En dan het ons ook 'n WhatsApp channel, nissenholdings, waar ons meer inligting gaan deel met u julle. En dan dankie ook aan elke toeskouer wat uitgekom het van Reinsus Robertson en Montagu klop. Was baie goed om julle hier te hê op King Edward Stadium. Maar nietemin, die kampioene van 2024 is Montagu klop, die verdedigende kampioen. En dan, ja, dames en heren, dit is al van ons kant af by NH Sports TV. Tot de volgende keer. Tot ziens en goeienaand.
Nissa, now we're ready. Right, dames en heren, ons is gereed met die oorhandiging van prijse. Ons wil net vinnig twee prijse afhandel, ons hou van geld weggee. Hou bly hou se best dress. Geef aan sy siele lekker aan die klap. Die seun van die best dress van Rangers, die voorzitter sal seker maar dat hy vir sy ma gee. Hy gaan vir sy ma gee, sy is net hospitaal toe. Lekker aan die klap, lekker aan die klap. Dan gaan ons die kaptein vra van die naaswenners. Robertson Rangers geef hulle lekker aan die klap. Hulle kry 'n bedrag van 3000. Lekker aan die klap, aso. En dan het ons ook een speler van die wedstrijd. Hoeveel kry jy, meneer? Ons gaan nie sê hoeveel, want dan gaan die manne nou wel hier in Heimanse sake is. So ons gaan nie die bedrag bekend maak, maar is een mooi bedrag. Al wat ek kan sê, toos is 3 nulletjies, plus nog, nee. So, speler van die wedstrijd en hierdie wedstrijd van die A-span, niemand anders as Cleef Malgas. Gee hom een lekker aan die klap, dames en heren. En nou, wat? Ze kunnen zo weer anders staan hier samen ons. En nou die wenspan, hulle krijg nie net een trofee nie, en hulle name wie op die trofee nie, maar hulle krijg ook een bedrag van 10.000 rand. Kom ons geef een Montagu club een lekker aan de klap, hou blauw. As hy 20 hulle gesoek het, hier is die ander 10, daar is die ander 10. Ons het... Geen maar... Net zo tussen lief. Ja, spijt voor hulle. Come on boys, come on boys. Hulle gaan nou net spijt, dit is geen nat wees. Kom ons krijg gewoon die hele span hier, kom ons krijg gewoon die hele groep hier. Die hele groep. Ek kan nie nou tyd weer sien. Hy is 'n tydsaar. Ek kan nie nou tyd weer sien. Woester is weer. Manne, mens, 'n mens drinkie goed. Rijd ons even allemaal bij je. Dankie, veilig terugrijd die wat rijd. We zien elkaar volgende jaar weer. Zelfde tijd, zelfde plek.